ontdek die waarheid van die Bybel, die boek Spreuke, deel 376. Ek is professor Hans Redinghuis van die Eerste Gemeente van Yafashua in Suid-Afrika, Pretoria, Montana, ook internasionaal. So jy dalk belangstel in enige van my boeke wat ek geskryf het. Dink spesifiek aan die 2 serels tot die boek van Openbaring, is 'n A4 boek, so 460 bladsye dik. 25 jaar van my lewe in navorsing net in die boek van Openbaring en 3 jaar vat om te skryf. So as jy sou belangstel of in enige een van die ander boeke, kan jy my kontak by my WhatsApp nommer 0722 367 124 of gaan na my webtuiste https://yafashua.co.za. As hierdie dalk die eerste keer wat jy na die lesings kyk, gaan na deel 1, begin voor, want hier reeds 'n magdom inligting gemis. Dit is uiters belangrik dat jy inteken op die YouTube kanaal, sodat jy al die verskillende kennisgewings van al die studies kan ontvang. Stuur die kontak vir die vriende en kennisses. Die reeks is lewensverandering, skryfblok, pen en papier moet buiterhand wees. Kom ons bid saam. Ons kom vir môre om vir die baie dankie te sê, Vader Jaffa, vir hierdie geleentheid wat ons kan hê om die week te begin in die naam bo elke ander naam. Die naam Yafashua, halleluja. Kom bid Vader dat U die woord gebruik. Dit salf deur die Ruach HaKodesh, dat dit geïnfiltreer wees met die Ruach HaKodesh salwing. En dat die woord in elke goeie sielsdimensie val, Vader, ontvanklik om dit te verteer en te absorbeer. Seën ons in hierdie week as U ons lewe en gesondheid spaar. Ek wil vra salf die woord en laat dit vrug dra, 30, 60 en 100voudig. Seën ons dan in die mooiste naam, die naam bo elke ander naam, die naam Yafashua en elke Jafis sê halleluja. Halleluja, baie welkom by Ontbyt met Prof Hannes. Vertrou dat hierdie studie vanmôre vir U 'n groot seën gaan wees, prys sy naam. Ons is besig met die boek Spreuke, hoofstuk 20, en toe het ons so op 'n seilyn gegaan na Prediker 12, ons is by vers 4, nou hy begin die Prediker 12 vers 1, ek vat so 'n manuskrip, dink aan jou Skepper in die dae van jou jonkheid, voordat die ongelukkige dae aanbreek, waarin die jare aanbreek, waarin jy sê, ek het daar geen behaag in nie. Nou, ons het nou gesien, die beeldspraak van die vensters en die dinge, hoe Jaffa dit vir ons uitbring, en hoe koning Salomo dit skryf. Maar in hierdie tyd waarin ons lewe, verstaan ons die beeldspraak. Ek is baie lief om hierdie skrifgedeelte te gebruik, Prediker 12 vers 1 tot 12 by begrafnisse, omdat dit vir die mense wat sit en luister, altyd iets is om te hoor wat hulle nie in hulle eie kerke hoor nie. Hy sê Prediker 12 vers 4, en die deure na die strate gesluit word. Die deure, wat is die deure? Hier is die deure. Ekskuus Boet, hoe het jy nou gesê, oom kan nie mooi hoor nie? Die deure van die strate word gesluit. Ja, koning Salomo het nie tred gehou met gehoorapparate wat ons vandag het nie. Hy sê, en die deure na die strate gesluit word, wanneer die gedruis van die meule verswak. Ekskuus, hoe sê jy nou, ek kan nie mooi hoor nie. Dit is deel van die opset van die ouderdom. Ons sien hoe koning Salomo besig om die ouderdom te verduidelik vir ons hierso. Hy sê, en die deure na die straat gesluit word, terwyl die gedruis van die meel verswak. En hy, dis die ou oomie, hy staan op as die voeltjies begin sing, en natuurlik die tannies ook, né? En hy staan op as die voeltjies begin sing. Hoekom? Want hulle het al vroeg gaan slaap. En wanneer die haan kraai, is hulle wakker, as hulle 'n koffie drink. Dan wag hulle vir die dag om te breek. En hy en sy staan op as die voeltjies begin sing. En al die tone van die lied dof sal word, dit sal wegraak. Jy sal later aan nie eers meer die voeltjies goed hoor nie. Ons het 'n pragtige tuin, want Pastor Rika is die tuinier, en sy voer die voëls
ons het die pragtigste duwe hierso, en natuurlik die verskillende soorte voëls. Ek nou oor die goed begin praat, dan gaan ek die hele môre gesels. Maar dit is so lekker om te hê, want wanneer die partykeer wakker word in die vroeg, net wanneer die lig breek. Ons het ook 'n watertrog wat hulle by drink, is 'n hoë pot wat so opkom, en bo het ek 'n waterbak. Dit was eintlik iets anders te gewees, uitgesemente ding wat ek net mooi daar ingepas het. En ons maak hom vol skoon water 2 keer 'n dag. So die duwe en die voëls en hulle almal kom eet daar, drink daarso. En die hadidas en die loeries en laat die vinke en mossies en al die goed, hulle is daar. En dit is so wonderlik om hulle te hoor. Baie keer vir baie mense sal die ringnek-duwe en die tortelduwe en natuurlik die bosduwe ook. Ons het 2, maar hulle is nie al die tyd hier nie. Maar die ander het, vernaam die ringnek-duwe, het 'n baie harde roep. En wanneer hy pronk in die môre, wanneer hy vir sy wyfie pronk, vir baie mense is dit 'n irritasie, want dit is nogal redelik hard. Maar weet jy wat, omdat ek 'n duiweboer was van ek 6 jaar oud was, is dit vir my so mooi wanneer duif pronk. Suiwer. En hy sy stert sleep en hy pronk vir sy wyfie. Nou ja, die woord sê dit word vir die ou mens, word die gesang van die voëls en alles, en die tone van die lied van die voëls en die duwe sal dol word, dit sal wegraak. Ook, dis vers 5, sal hy of sy bang wees vir 'n hoogte. Nou, ek is een van daai ouers, ek moenie my op 'n stillasie sit nie, of by 'n leer wat half waggelrag is. Ek dink ek het te veel kans gevat toe ek jong was. Ons het staalstrukture opgeset, daar's daar 75 mm beam wat oorhardloop, dan hardloop ons oor daai ding soos 'n kat, sonder veiligheidsgordels. Ongelukkig daai tyd was dit maar hoe dit was. So, die ouens was nie so, daar was nie unie so goed soos wat dit vandag was, wat als veiligheidsbewus was nie. En hy sal bang wees vir hoogtes. As ek op 'n hoë ding klim, soek ek 'n reëling om vas te hou. En sy sal bang wees vir hoogtes. En verskriklike dinge sal op die pad wees. Ja, daai oom wakker word vanmôre. En hy sit vir jou en vertel, daar was so 'n draak gewees, en ek het met die draak geworstel, en ek het, verstaan, hulle kan jou die mooiste stories vertel. Hoekom? Want hy is al vroeg dag wakker, al lê hy en dinge dink, hy kan nie meer slaap nie, en verskriklike dinge sal op sy pad wees. Als by ou mense is altyd erger as wat dit is. En die amandelboom sal in bloei staan. Nou wat is die amandelboom? Die silwer hare en die wit hare is die amandelboom. Amandelblom is wit. Hy het die koning Salomo, en hy sê, en die amandelboom sal in bloei staan, die wit hare. Dis altyd vir my die teken van die ouderdom. Die Afrikaanse mense het 'n mooi gesegde, met die grysheid kom die wysheid, en dit is 'n feit, hoor. En die amandelboom sal in bloei staan. En die sprinkaan sal homself met moeite voortsleep. Het jy al gesien as 'n sprinkaan as hy sy rug gebreek het, of sy pootjies gebreek het, en hy moet hom voortsleep so, dis baie eina. En die woord sê, soos die ou mense, die ou man en die ou tannie, as jy daai bed uitkom, dan is dit so. Jy begin al so aan mekaar druk, soos wat jy opkom. Maar dis 'n teken van die tye. Ek het myself bietjie van 'n probleem wanneer ek opstaan in die oggend, omdat my rug gebreek was toe ek 24 jaar oud was. Dit is 'n ongeluk gewees. Hy sê, en die sprinkaan sal homself met moeite wel my rug en my nek was gebreek. En 'n sprinkaan sal homself met moeite voortsleep. Jy kan maar net kyk maar na die ou oomie as hy loop. Meeste van hulle loop vooroor. Is nie die wind wat hulle agterdruk nie. Dis die rug wat nie meer goed is nie. Dis die beenspiere en die goed wat nie meer lekker is nie. En die sprinkaan sal homself met moeite voortsleep om voort te gaan. Nou moet jy mooi luister. En die kapperkruik nutteloos wees. Die kapperkruik is 'n kruis waar hulle olies en goed ingehou het.
Hy sê in die kappekruik nutteloos wees. Hoekom? As jy die olie se goed uithaal uit 'n kappekruik uit, dan beteken die kruik niks nie. Dis die olie wat daar binne in was, die olyfolie of die narde of die ander olies wat binne in was, wat hom die waarde gegee het. En so hierdie liggaam is 'n kapperkruik. Dit wat binne is, die Ruach HaKodesh, is wat hierdie liggaam is die moeite werd maak. Maar as die Ruach uit jou uitgaan, dan beteken die jou liggaam niks meer nie. En die kapperkruik nutteloos word. Want die mens gaan na sy ewige huis. Wat sê Jafashua voor hy opvaar? In die huis van my Vader is daar baie wonings. Nie so was ek vir julle gesê het. Ek gaan maar julle gaan kom waar ek is, maar ek gaan vir julle 'n ander trooster stuur. Hy sê as ek klaar die plek voorberei, dan kom ek om julle te kom haal by die wederkoms, die parousia. En die kapperkruik sal nutteloos wees, want die mens gaan na sy ewige huis. Ewige huis as ons uitleef hierso. Halleluja. Weet jy wat, ek en u het 'n plek wat vir ons voorberei word. En die rouklaar sal op die straat rondgaan. Nou in die Bybelse tyd 2000 jaar gelede, wanneer iemand sterf, was daar ouens wat gehuil het, mans en vrouens, rouklaars, jy het hulle gehuur. Dan huil hulle op die straat. Jan van der Merwe is huis toe gegaan. Sani van der Merwe is huis toe gegaan. Hulle is rouklaars, hulle huil en hulle ween en hulle laat almal verstaan, jy is huis toe. En die rouklaars sal op die straat rondgaan. Voordat die silwerdraad verwyder word. Wat is die silwerdraad? Jahwe maak Adam in Genesis 2 vers 7 en hy blaas in hom die asem van die ewige lewe en hy het ewig lewende siel geword. Nou wat gebeur met my? Wat is die silwerdraad? Dis die asem wat my koppel met Jahwe. Die asem bring my sielsdimensie, my kognitiewe denkwyse in 'n ewig lewende krag met Vader Jahwe. Hoekom? Want die Ruach HaKodesh woon in hierdie gedeelte. Dis hoekom hierdie gedeelte so belangrik is. Dis hoekom Jafashua sê, hy is die hoof van die gemeente. Voordat die silwerdraad verwyder word en die goue oliekruik stikken val, die silwer, ons net gesien van 'n kapperkruik, nou sien ons van 'n goue oliekruik. Jy weet, hierdie liggaam vir ons was so belangrik gewees in die 80 jaar, 85 jaar, 70 jaar, wat ons hom gehad het, dat ons hom opgepas het, elke oggend geskeer en tande geborsel en hare gewas en netjies gaan stort en alles gedoen om die liggaam te laat mooi maak. En julle sissies, ja, julle mooi gemaak. En wanneer ek is 'n vrou sien wat mooi opgemaak is, dan sien ek sy gee om vir haar liggaam. Goue oliekruik, die liggaam. Wanneer ek 'n man sien wat netjies aangetrek is en so, jy hoef nie 'n pak klere aan te hê, jy kan netjies aangetrek wees, dan sien ek 'n man en 'n vrou wat omgee vir die goue oliekruik. En die goue oliekruik stik en val. En die kruik by die fontein gebreek word. By die fontein. Wanneer, jy weet, ek kan onthou, laat ek net die skrif hier net lees, en die kruik by die fontein gebreek word, en die wiel stikkend in die put val. En my oom Tiliel het daar op 600 jare terug, toe ek 'n jong seun was, toe meeste van die arme mense op die plotte gebly. Vandag bly die ryk mense op die plotte, want meeste het transport, besighede en al die goed. Maar my oom hulle was arm, en hulle, dit was die tyd van arm, ja, dit was tyd daar in 63, 64, dit was in die tyd van armoede gewees. En hulle het water gekry uit putte wat hulle gekap het. Het hulle water gekry. En as daai put sy water verloor het, dan gooi hulle die ou goede aan, karbande en stukke eisters en planke en goed wat in die pad is. Wat scrap is, verstaan ek wel? Rommel, dis 'n mooi Afrikaanse woord. Dan gooi die rommel goed daar, maak hulle hom vol, stamp hom vas, dan maak hulle hom toe. Dit is wat hy sê. En die kruik, die goue kruik, want die silwerdraad verwyder is,
en die kruik by die fontein gebreek word. Silwerdraad verwyder word uit hierdie kruik uit, hierdie kruik, en die wiel stikkend in die put val. So daar is nie meer 'n rede vir daai put om te bestaan nie. Hy sê die stof na die aarde terugkeer soos dit gewees het. Wanneer hierdie liggaam, hy's gemaak van stof, want kyk Genesis 2 vers 7 vers 8, hy het hom geformeer uit die stof van die aarde, en die gees na Jaffa terugkeer, wie dit gegee het. Nou daai G moet 'n hoofletter G wees, die Ruach HaKodesh, en die gees na Jaffa terugkeer, wie dit gegee het. Alles te vergeefs, sê Prediker, dis alles te vergeefs. Het u geweet, jy kan die rykste man en vrou in Suid-Afrika of in die wêreld wees, en as jy sterf, dan gaan jy naak uit hierdie wêreld uit, want jy kan niks saam met jou vat nie. Dit wat jy doen in die koninkryk van Jaffa is belangriker as om miljoene te hê. So wat sê hy? Hy sê, alles te vergeefs, sê die Prediker, dis alles te vergeefs. Van stof is jy en tot stof sal jy terugkeer. So ons moenie dink dat hierdie liggaam beteken niks nie. Jaffa het 'n waarde vir ons hier aangesit, dat hy huisves die Ruach HaKodesh. Maar ek sluit af hierso, tot môreoggend, want hy sê, Prediker 1 vers 1, Prediker 12 vers 1, dink aan jou Skepper in die dae van jou jonkheid. Dink aan jou Skepper in die dae van jou jonkheid. Nou tot môreoggend, as Vader Jaffa lewensgesondheid spaar. Maranatha, Jaffa Shua kom weer. Halleluja.